Goeiedag en baie dankie dat jy so op die vakansiedag by ons ingeskakel het. Was jy al op 'n plek wat totaal al donker was, waar daar absoluut geen lig was nie? Jy voel mos sommer of die donker so druk rondom jou. Jy probeer jou oë groot rek om net te kyk of jy nie iets kan uitmaak nie. Donker is 'n interessante konsep. Ja, donker te bestaan nie is eintlik nie, want dit kan nie geskep word nie. Donkerte is eintlik maar net 'n toestand wat heers waar daar 'n totale gebrek aan lig is. Dus om 'n plek donker te kry, moet jy al die lig wegneem. Kom ek lees vir jou saam uit Johannes 12 vanaf vers 35 in die Nuwe Lewende Vertaling. Dit sê Jesus het hulle geantwoord: "Nog net 'n kort tydjie is die lig by julle. Rig julle lewe so in terwyl julle nog die lig by julle het, dat die duisternis nie oor julle toeslaan nie. Wie sy lewe in die duisternis inrig, weet mos nie waar hy gaan eindig nie." Hierso is 'n opdrag van Jesus. Hy sê: "Rig jou lewe so in. Kom in die lig. Laat die lig oor jou skyn." Jy het agtergekom as die dinge van die lewe te swaar raak en dit voel vir jou dis donker rondom jou, donker te bedreig jou, sit die lig aan. Christus is die lig. Mag sy lig oor jou lewe kom skyn. God beskryf homself as die absolute teenvoeter vir die donker. Jesus het gekom as die lig vir hierdie wêreld om die donker te verdryf en dit te vernietig. Jy kan in die donkerste van plek wees, en as jy 'n klein vlammetjie ophelder, verdwyn die donker. Lig is wonderlik. En God is daardie lig in ons lewe. En hy stuur ons ook uit sodat ons dit kan weerkaats, kan reflekteer in 'n donker wêreld in. Mag jy vandag deur God wat in jou skyn, deur jou skyn, net weer sy wonderlike lig in jou lewe ervaar. Mag jy in die lig wandel. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, dankie dat U die lig is wat deur ons skyn. Mag ons vandag net U lig in ons lewe ervaar en mag dit die donkerste kamers van ons hart kom lig maak, Here, sodat U daardeur kan skyn in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê, geniet dit en mag God se lig deur jou skyn. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.